Goeiemôre, liewe gemeente, baie welkom hier. Ons verwelkom vanoggend vir Dominee Tinus Prinsloo van Naboomspruit. Baie welkom hier by ons. Ons vertrou dat deur die werking van die Heilige Gees die boodskap vir ons sal bring tot eer en verheerliking van die Here se naam. Dan is daar 'n paar afkondigings wat ons vir julle wil uitlig. Deurkollekte gaan vanoggend vir plaaslike behoeftes. Daar is bordjies, daar is nie iemand wat staan by al die deure nie, maar daar is bordjies by die deure neergesit. Dominee Jacques is nog met verlof tot die 19de Julie. Ons hoop hy geniet nog sy laaste week van vakansie. Ons hou 'n golfdag en ons kort nog inskrywings, borge en pryse. Onbeskaamd tree hier op die 26ste Julie. Dis 'n worship geleentheid en almal is baie welkom. Dan, soos julle almal weet, is Potgietersrus die dorp van die jaar. Of nie die dorp, ons is genomineer vir die dorp van die jaar. En inskrywings begin van vandag af tot die 17de Julie. Ons vra dat almal sover as moontlik SMS'e sal deurstuur na 33157 om te stem vir ons dorp. Jy mag tot 30 inskrywings instuur. Dan herinner ons almal aan die bazaar van die 29ste Augustus. Ons kort nog sameroepers by die makvleis en lekker goed. En na die erediens is daar biltong en droëwors te koop. Baie dankie. Ja, goeiemôre liewe vriende. Baie hartlik welkom hier in die kerkgebou en by die erediens. My bede is dat die Here deur sy woord met jou sal praat. Ek praat 'n bietjie vandag oor preke met 'n angel in die stert. Nou ja. So kom ons begin en ons sê vir die Here hoekom ons hier is. Here Jesus, U is die koning. U is die Here, die Kurios, die een voor wie ons in aanbidding buig vanoggend. Ons is by mekaar in U naam. Amen. Genade en barmhartigheid en vrede vir jou, van God die Vader, van Jesus die Here wat uit die dood opgestaan het. Dis waarvoor ons elke Sondag in die kerk is. Ons vier sy opstanding en die lewe wat ons het. Mag die Heilige Gees jou ook seën met sy liefde en sy sorg. Ons sing 2 liedere, liedboek 464, O Heer my God, en daarna soos 'n wildsbok, liedboek 163. My God,
Gisteroggend, ons het 'n vriendin uit Duitsland wat kom kuier het die naweek en my vrou se vriendin van die Kaap het ook opgevlieg en hier kom kuier. Dus ons gisteroggend hier na Ntabeni toe op wildsrit vroeg, 5:15 die oggend het ons ingeklok, mensig. Dit was vriesend koud hoor. Gelukkig het ek so 'n lekker dik woltrui en ek het hom daar onder hierdie baadjie aangehad. Maar my bene, my ore, mensig ons. Dit was -1 dag gewees. Nou dink ek sommer met die wildsbok wat ek hier sien. Ons het die wonderlike ding gesien, 2 jagluiperds wat toepas 'n blou wildebees, waarskynlik 'n jong blou wildebees plat getrek het. Lekker gewees om bietjie daar rond te ry. Kom ons bid. So lief het God die wêreld, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dankie vir hierdie wonderlike nuus, vir hierdie goeie boodskap, Here. 'n Boodskap wat ons so maklik gewoond raak, 'n boodskap wat so maklik op die agtergrond skuif in ons gedagtes, wanneer die lewe van elke dag ons druk, wanneer ons moet hardloop, moet jaag, om net alles in die dagprogram ingepas te kry. So maklik raak U, Here Jesus, eintlik maar net iemand wat so op Sondag in ons lewe 'n plekkie kry. En die res van ons lewe lei ons maklik maar soos wat ons wil. Dankie vir die woord waardeur U vanoggend met ons wil praat, waardeur U vir ons sê, weet jy wat, ek wil die belangrikste in jou lewe wees. Want jy is vir my so belangrik dat ek my lewe vir jou gegee het. Dat ek my plek by die Vader prys gegee het, myself laat verneder het, deur die gestalte van 'n mens aan te neem en nog verder deur gekruisig te word, deur van my Vader verlaat te word. Dit het ek vir jou gedoen. Al wat ek vra is dat jy my regtig sal lief hê. Here, as ons dan vandag luister na Amos en sy woord wat hy vir Israel gebring het, dan bid ons dat U ons ook sal aanraak. Vir ons 'n nuwe perspektief op God en God se liefde sal gee. Heilige Gees van God, ons stel onsself oop vir U werking. Amen. Ons skriflesing is Amos, hoofstuk 2. Ja, die preektema het ek al gesê, preke met 'n angel in die stert. Amos hoofstuk 2, en ek gaan ook so 'n bietjie uit hoofstuk 5 'n paar verse lees, maar net om te begin wil ek so 'n bietjie deur die boek Amos blaai van die begin af. Hoofstuk 1 sê hy, die woorde van Amos, 'n skaapboer uit Tekoa. Tekoa is in die Suidryk. Hy het oor Israel 'n gesig gesien tydens die regering van koning Ussia van Juda en die koning Jerobeam van Israel, seun van Joas. Dit het 2 jaar voor die aardbewing gebeur. Goed, sommer net so 'n bietjie om duidelik te maak, ons hoor van Israel en ons hoor van Juda. Nou weet ons, in Dawid se tyd was dit 'n verenigde ryk gewees. Dit was die Noordryk en die Suidryk was alles een koninkryk gewees. Maar na Salomo se tyd, het die ryk in 2 gedeel. En die blou deel wat jy daar sien is, wat bekend gestaan het as Israel, die Noordryk, en die geel deel is wat bekend gestaan het as Juda of die Suidryk. Nou Amos het uit die Suidryk, uit Juda gekom, en in die Noordryk gaan preek. En nou as ons nou so blaai van die begin af, dan sien ons, hy praat oor Damaskus, een van die buurvolke. Hy preek teen die Filistyne, teen Tyrus, teen Edom, teen die Moabiete.
die Ammoniete, teen die Moabiete. Hy preek teen Juda, waar hy vandaan kom. En dan kom hy by Israel. Dis die 8ste eeu voor Christus. Amos, 'n profeet uit die Suidryk Juda, preek 'n hele paar keer hier in die Noordryk. Hy hou so 'n diensreeks, kan ons maar sê. Soos wat ons moes nou Pinksterdienste hou en so, en dan kry ons altyd, wel, in Carolina het ek dit nogal gereeld gedoen, 'n dominee gekry van daar ver wat 'n bietjie kom preek het vir ons, en die mense het dit geniet. Hy sê dieselfde goed as ek sê dieselfde goed as julle dominee Jacques, maar is net 'n ander stem, en ek gebruik net ander woorde. Dan sê hy, my dominee het dit nog nooit vir my gesê nie. Nou ja, hulle het Amos ook gekry om 'n diensreeks te kom hou. En so hier oor hierdie eerste klomp preke, was die klomp Israeliete mal geweest, die mense van die Noordryk. Nou, want hy praat oor Damaskus en Moab, al hierdie buurvolke van hulle, wat nou al hulle soveel keer moeilikheid gegee het. Tot op 'n stadium. Nou ja, kom ons lees 'n bietjie hoofstuk 2. Moet ek om hier werk julle om van bo af? Ek dink hy seker sit ek om hier regs aan. Ek onthou nie meer. Kom ons kyk net hy. Waar sit ek hom aan? OK, wag. Lyk my ek moet daar is hy. Daar kom hy. Dis nou Amos hoofstuk 2 hier van vers 4 af. So sê die Here, selfs as Juda net 3 keer sonde gedoen het, sou ek sy straf nie herroep het nie, né? Dis nou daai preek teen die Suidryk. Maar nou het hy 'n 4de sonde daarbey gevoeg. Hulle het die wet van die Here verwerp, hulle nie aan sy voorskrifte gehou nie, en toe het die valsgode hulle verlei, die afgode agter wie hulle voorvaders aangeloop het. Daarom sal ek in Juda 'n vuur laat losbreek, en dit sal die mooi huise van Jerusalem verteer. So sê die Here, selfs as Israel net 3 keer sonde gedoen het, sou ek sy straf nie herroep het nie. Maar nou het hy nog sondes daarby gevoeg. Hulle verkoop onskuldige mense vir geld, arme mense oor 'n paar sandale. Hulle trap swakkes se koppe plat in die grond en veronreg die wat hulle self nie kan verweer nie. Pa en seun kuier by dieselfde meisie en doen my heilige naam oneer aan. Langs elke altaar strek die Israeliete hulle uit op klere wat as pand gevat is. In die huis van hulle God drink hulle die wyn van die wat uitgebuit is. Ek het die Amoriete wat hoog soos seders is, sterk soos eike uitgeroei om vir julle plek te maak, Israeliete. Ek het julle uit Egipte laat trek. Ek het julle 40 jaar lank in die woestyn gelei. Ek het julle die land van die Amoriete in besit laat neem. Ek het van julle seuns as profete laat optree, en van julle jong manne as Nasareërs. Is dit nie so nie, Israeliete, vra die Here? Maar julle het die Nasareërs laat wyn drink, en die profete belet om as profete op te tree. Daarom laat ek julle vasval net waar julle is, soos 'n wa vasval wat te vol gerwe is. Die vinnige sal nie kan vlug nie. Die sterkes se krag sal hom niks baat nie. Die dapper soldaat sal homself nie kan red nie. Wie met pyl en boog veg sal nie kan weerstand bied nie. Die vinnige sal nie kan weghardloop nie. Die ruiter sal homself nie kan red nie. Selfs die sterkste soldaat sal daardie dag kaal wegvlug, sê die Here. Dan blaai ek net na hoofstuk 5 toe. Ek lees hier van vers 20 af. Die dag van die Here
bring donker, nie lig nie. Die Hebreëse woord vir hierdie dag van die Here is die Yom Yahweh. En dis 'n begrip wat die Judeërs en die Israeliete baie goed geken het, die Yom Yahweh. As jy daai woord gesê het, dan het hulle dadelik gedink aan hierdie groot dag van die Here wat gaan kom, wat hy al ons vyande gaan regsien. Die dag van die Here bring donker, nie lig nie, net duisternis, nie 'n ligstraal nie. Ek verafskuw julle feeste. Ek het niks aan julle feestydde nie. Al bring julle vir my brandoffers en graanoffers, dis nie vir my aanneemlik nie. Ek kyk nie eers na julle maaltydoffers van vetgevoerde kalvers nie. Gee pad voor my met die rumoer van jou gesing. Om sleg wees as die Here vandag vir ons sê, toe ons nou sing, soos 'n wildsbok. Dis 'n rumoer, man. Gee pad voor my met die rumoer van jou gesing, ne. Ek wil nie jou hartmusiek hoor nie, maar laat die reg en die geregtigheid tevoorskyn kom. Laat dit aanrol soos watergolwe, soos 'n standhoudende stroom. Laat die reg en die geregtigheid tevoorskyn kom. Laat dit aanrol soos watergolwe, soos 'n standhoudende stroom. En dieselfde gedagte kry ons byvoorbeeld by die profeet Micha, waar die Here sê, man, die belangrike ding vir my is nie julle offers wat julle bring nie. Ek soek julle harte, ek soek julle lewe. Dis wat die Here vandag ook vir ons wil sê. Natuurlik het die klomp Israeliete, die mense van die Noordryk, verskriklik gehou van Amos se eerste preke. Ons kan ons voorstel, elke aand was die kerk 'n bietjie voller met mense. En toe hy nou die aand hier teen die Judeërs, die Suidryk preek, en sê, julle klomp Judeërs, julle wat so lekker sit, ek het 'n verrassing vir julle. Hy volgende aand, toe's daai kerk stampvol, hulle moes stoele indra. Want vanaand gaan die Here seker oor ons praat en sê hoe oulik is ons mense van die Noordryk, ons Israeliete. Hulle weet lankal van die Yom Yahweh, hierdie dag van die Here. En ons dink net, dalk gaan die Here vanaand, vir ons sê dat hierdie groot dag gaan aanbreek. Die dag, wanneer die Here se oordeel oor die nasies gaan losbars, en wanneer hy Israel in eer gaan herstel, en hulle weer 'n groot en sterk nasie gaan maak, soos in die tyd van koning Dawid. Dit herinner 'n mens nogal so 'n bietjie aan Donald Trump se MAGA, Make America Great Again. Soos met elke vorige preek, begin Amos hierdie preek ook met die woorde, so sê die Here. So sê die Here, maar wat dan nou? Dit klink dan nou net soos gisteraand toe hy oor Juda gepreek het. Selfs as Israel net 3 keer sonde gedoen het, sou ek nie sy straf herroep het nie. En een na die ander, noem hy Israel se sondes op. Julle verkoop onskuldige mense vir geld. Julle trap die swakkes se koppe in die grond. Pa en seun flankeer met dieselfde meisie. Daarom, Israel, daarom gaan die Yom Yahweh vir julle net so 'n dag van oordeel wees, as wat dit vir Edom en Moab en Juda sal wees. Op daardie dag sal die vinnige nie vinnig genoeg kan vlug nie. Sal 'n sterkes se krag hom niks baat nie. Die ruiter sal homself nie kan red nie. Selfs die sterkste soldaat sal daardie dag kaal wegvlug. En dan is daar nog 'n paar preke in dieselfde trant. Elende, wag vir die wat smag na die dag van die Here. Dit bring donker, nie lig nie. Dit sal wees soos wanneer iemand vir 'n leeu vlug en 'n beer val hom aan, soos wanneer iemand tuis kom en hy leun teen die muur en 'n slang pik hom. Die Israeliete is woedend.
Die Israeliete is woedend, hulle voel of hulle hierdie ou kan vermoor. Waarom hierdie oordeel? Want God se mense kan vreeslik maklik gerus raak. Ag, God het mos gesê, hy sal ons God wees. Hy het dit dan al vir Abraham beloof, en Isak, en Jakob. Hoeveel keer het hy nie al vir ons gesê, hy sal ons God wees nie? Wat kan dan nou verkeerd gaan? God is aan ons kant. Die deuteronomistiese teologie, wat ons in die boeke Deuteronomium, Josua, Rigters en Konings vind, dit was baie sterk in Israel. En hierdie teologie het gesê, voorspoed is 'n teken van geloof en die Here se seën. Voorspoed is 'n teken van die Here se seën. Terwyl teenspoed deel van God se straf op ongeloof en sonde is. En dit het ekonomies goed gegaan in Israel. Dit het ekonomies goed gegaan. En daarom het hulle die logiese afleiding gemaak, God is tevrede met ons. Ons is oulike mense. Dit pla nie eintlik as pa en seun by dieselfde dogter gaan kuier nie. Dit maak nie eintlik saak as ek mense wat my geld skuld, die bedragie van 'n paar sandale vat en ek maak van hulle slawe nie. Dit maak nie saak as ons nie omgee vir mense wat nie kos het nie, vir die regloses van die samelewing nie. En daarom toe die Babiloniërs 'n al groter bedreiging word, het Israel hulle nie eintlik gesteer aan wat die profete vir hulle gesê het, en aan hierdie politieke bedreiging nie. Hulle het gesê, nee, wat die Here is mos by ons. Die Here se groot dag sal kom, voordat daar enige moeilikheid vir ons sal wees. Alles sal regkom, en dit sal vir ons hemel op aarde wees. Die probleem met Israel was, dat hulle nie krities na hulle self gaan kyk het nie. Dat hulle die profete gesê het, ons wil nie daai boodskap hoor nie. Praat dit wat ons graag wil hoor. Ons wil nie hoor dat julle vir ons vertel, daar's fout in ons samelewing nie. Dat God nie tevrede is met ons liefdeloosheid en ons geldgierigheid en ons selfsug nie. Almal wou hê dat Israel moet raak sien dat hulle godsdiens eintlik leeg is. Dat dit nie regtig 'n verhouding met God was nie. Dit was eintlik maar 'n saketransaksie. Here, ons hou 'n paar mooi godsdienstige feeste. Ons bring ons offers. Al wat jy moet doen, is om jou kant van hierdie transaksie te begin, te bring. En te sorg dat dit goed gaan met ons. Hulle het die Here se seën verwag, sonder dat hulle toe hom kans gegee het om ook hulle elke dag se lewe te beïnvloed. Daarom kom Amos en herinner hulle aan alles wat God vir hulle gedoen het. Hy sê, man, dink 'n bietjie terug. Dink 'n bietjie terug hoe ek ingegryp het en julle voorvaders uit Egipte gered het. Hoe ek hulle 40 jaar in die woestyn gelei het. Hoe ek hulle gehelp het om 'n land in besit te neem. Julle het nie nodig om my met offers te koop nie. Ek het lankal gesê, ek wil julle God wees. Maar wat ek van julle verwag, is dat julle lewe sal wys, dat julle bly is oor wat ek vir julle gedoen het. Dit doen julle deur te offer. Dit doen julle deur godsdienstige feeste te hou. Maar wat veral belangrik
is julle onderlinge verhoudings. Julle verhouding met die Here word in julle onderlinge verhoudings weerspieël. Dis die plek waar jou lewe wys hoe belangrik God vir jou is. Daarom het die Here mos gesê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en jou naaste soos jouself. Want my optrede teenoor ander mense wys hoe ek regtig oor God voel. Daarom kan 'n pa en seun nie rondslaap nie, want dit tas die heiligheid van die huweliksverhouding aan. Daarom kan julle nie die reg verdraai om die rykes ten koste van die armes uit te buit nie. 'n Korrupte samelewing dra 'n skewe beeld van God uit. Korrupte samelewing dra 'n skewe beeld van God uit. Dit is 'n gevaarlike ding vir 'n predikant om vandag te sê, want wat dit doen is, ons dink almal aan die Madlanga kommissie. Ja, dis waar, die Madlanga kommissie, en dit wat ons hoor en sien. Ons sien die korruptheid van ons samelewing, maar die gevaar daarvan is, ons dink net, ons paas die bal aan. Die Here wil eintlik vir ons vandag sê, nee, hoe lyk dit in jou lewe? Watter mate van korrupsie het in jou lewe ingesluip? Leef jy dalk soos die Israeliete, wat armes uitbuit? Amos sê, julle kan nie die wyn van die wat uitgebuit is, by julle godsdienstige feeste kom drink nie. Want watter boodskap oor God dra dit uit? Amos sê vir hulle, julle leef selfgesentreerd. Die spil waarom alles draai is net jouself. Daarom gee hulle nie om ander mense in te loop nie. Kom korrupsie op alle terreine na vore. Handelaars weeg met gedokterde skale. Regters word omgekoop. Korrupsie vier hoogtye in die staatsdiens. Die swakkes en die weduwees word uitgebuit. Slawe word sleg behandel. Onderdrukking word iets alledaags. Sosiale onreg vier hoogtye. Amos se advies, Israel, gaan kyk na julleself. Vra 'n slag, hoe lyk julle verhouding met die Here regtig? Is dit 'n lewende verhouding, of is dit maar net 'n leedop? Het julle 'n lewende verhouding met die Here, waar hy julle lewe bepaal? Of gaan julle kerk toe, maar in die kerk sit julle en dink aan hoe julle daai ou, hy skuld my geld, ek gaan vir hom uittrek, sal hom kaal uittrek. 'n Mens kan die mooiste dinge oor God sê. Jy kan allerhande vroom uitsprake maak. 'n Predikant kan die pragtigste preke preek wat mense beweeg. Maar as daar nie regtig in jou hart 'n verhouding met hom is nie, dan help alles niks. Hierdie verhouding begin by bekering en weergeboorte. Maar dit moet groei. Dit moet groei in gehoorsaamheid. Dominee Gys van Skoor, 'n ou wie se kursus ek 'n paar keer bygewoon het en vir wie ek baie groot waardering het, sê, weet jy wat? Jesus het mense nie eintlik tot bekering geroep nie. Hy sê vir hulle, volg my. En hy roep disippels en laat hulle saam met hom loop, sodat hulle by hom kan leer, hoe moet jy leef? Daar waar hy 'n Samaritaanse vrou by die put, waar hy by haar gaan sit en met haar praat,
waar hy aan 'n melaatse gaan raak. Die melaatses wat deur die samelewing uitgejaag is. Waar hy vir Saggeus die tollenaar sê, Saggeus, klim af uit die boom. Ek wil vandag by jou gaan bly. Ek wil by jou gaan eet. Dis wat Jesus vir sy disippels kom leer het. Dis hoe ek wil hê julle moet leef. En dan sê hy vir hulle, ek gee vir julle 'n nuwe gebod, liefde. Dis die nuwe gebod. Dis wat julle moet uitleef. En dis wat die Here vir hulle kom leer het. Gehoorsaamheid aan die Here is meer as mooi praat. Dis meer as mooi woorde. Dis om regtig in alle lewensverhoudings op liefde ingestel te wees. Liefde vir God, wat uitdrukking vind in jou optrede teenoor ander mense. Uitdrukking vind in herstelde samelewingsverhoudings, in regverdigheid, in barmhartigheid, in vergifnis. Dis wat by Juda en Israel ontbreek het. En daarom hierdie angel in die preke se stert, nee. Waar die klomp Israeliete lekker gekry het en gesê het, ja, hoor wat sê hy oor Edom, hoor wat sê hy oor Juda. En toe kom Amos hulle ook by. Liewe vriende, dit pas 'n mens om 'n party te kom vra, hoe lyk my verhouding met die Here regtig? Waarom dien ek hom? Wat is my motief? Dien ek hom regtig? Of is ek besig met window dressing? Vind my verhouding met hom neerslag in my lewe? Vind dit neerslag in ons samelewing? Anders kan ons dalk, soos Israel, 'n groot skok kry, in plaas van hoop. Hoe gaan Suid-Afrika se samelewing verander? Dank die Here vir die Madlanga Kommissie. Dank die Here dat korrupte polisiemanne, politici in hegtenis geneem word en vir die hof verskyn, tronkstraf kry. Maar weet jy, op die ou end gaan die samelewing verander wanneer ek en jy verander. Wanneer ons eerbaar lewe. Wanneer ons regtig in verhouding met God leef, 'n verhouding wat my lewe bepaal. Hoe ek teenoor die kassier by die winkel optree. Hoe ek teenoor my buurman optree. Hoe ek teenoor ander mense optree. Wanneer ons eerbaar leef, onkreukbaar leef, dan kring dit uit na ander. En soos kringe in 'n dam al hoe meer uitkring, kring daai klein klippie wat ons ingooi, se invloed ook uit. Na ons kinders toe, na ons bure toe, na ons samelewing toe. Ons samelewing gaan verander met die Madlanga Kommissie saam. Maar as dit nie hier op grondvlak verander nie, dan gaan die Madlanga Kommissie uiteindelik ook niks doen nie. Daarom ons verhouding met hom. Hoe lyk ons verhouding met hom? Kom ons bid. Hemelse Vader, ons wil vanoggend vra, gee vir ons 'n gesindheid van leerbaarheid. 'n Gesindheid waar ons luister na die Heilige Gees. En as die Heilige Gees vanoggend deur hierdie woord van Amos ergens 'n vinger kom druk het op 'n seer plek, dat ons sal gaan vra, Here, help my om te verander. Ons bid vir die vermoë om ons eie foute raak te sien. Maak ons bereid om Jesus voluit te volg. Leer ons wat disippelskap regtig beteken. Ons bid vir Christene en die kerk se getuienis in die wêreld.
dat U ons sal help om so te leef, dat ons samelewing verander. Maak van ons volgelinge van Jesus Christus. Mense wat bereid is om na U woord te luister. Wanneer ons die Bybel lees, praat met ons Here en help ons om te verander. Mense wat bereid is om na U Heilige Gees te luister. Kom maak ons nuut, Here. Ons bid ook vir die wêreld en vir ons samelewing. Ons bid vir Suid-Afrika. Ons bid vir hierdie prosesse wat aan die gang is om korrupsie en geweld te tem. Dat dit 'n regtige verandering sal bring ook op die hoë politieke vlak. Ons bid vir 'n samelewing waar mense in liefde teenoor mekaar optree, waar daar minder haat, minder geweld, minder selfsug is. Bring verandering in gesindhede hier. Here, ons bid vir vrede in die wêreld. Dit het gelyk of daar 'n bietjie vordering is tussen Iran en Israel en nou skiet hulle mekaar weer. Maar nie net daar nie, ons dink ook aan Rusland en Oekraïne. Ons dink aan plekke hier in Afrika waar mense regloos uitgebuit word en waar daar burgeroorlog en haat is. En op soveel ander plekke in die wêreld. Kom deur die Heilige Gees en bring vrede. Seën ons elkeen soos wat ons hier sit, Here. U ken ons behoeftes. Raak ons aan. Vul ons met U Gees. Vul ons met U vrede. Sodat U vrede ook deur ons kan vloei na ander. Amen. Word die liefdegawes nou ingesamel? Lyk vir my so, ja.
Sjoe, dankie. Ek weet nie of julle die lied voor die tyd inbeplan het nie, maar daar was nie 'n meer gepaste lied as hierdie ene nie. Baie dankie. Kom ons sluit af. Loof die Here, hy is goed. Liedboek 212. God help julle om aan te hou glo en bemoedig julle. Hy help julle om altyd bereid te wees om met mekaar saam te werk, soos Jesus Christus dit wil hê. Mag God die bron van hoop julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die Heilige Gees. Amen. Baie dankie, ek dink daar's tee of is daar nie in die vakansietyd tee nie?